Woeker Wakker Weet is een potsending voor wiskundeonderwijzers. Met trots aangebied door de Vereniging van Afrikaanse Wiskundeonderwijzers, die VAW. Die potsending mik daartoe om al die kolle te verbinden tussen literatuur en die praktijk. Om so die wiskundeonderwijzer te inspireren en te bemachtigen. Juist zodat ons als wiskundeonderwijzers kan voortbouw op die wereldklas onderwijspraktijken waarmee ons reeds bezig is. Die internet gaan het moeilijk maken om die wereld te reis. In gemak. Ons gaan luister na skrywers, akademici en onderwijzers. Daar gaan selfs een paar onverwachte gesprekke opdik. So sit achteroor en geniet die reis saam met my, Johan Akkoord. Tot ziens. Kijk goed, so vandag se potgooi is episode nommer 2. Ek gesels met Dani Brink, Dr. Dani Brink. Aan die pad van uit die VSA, so hierdie inleiding neem ek op na die opname, skilm. So ons het baie lekker gesels, bietjie vinnige tyd het gehardloop, hier en daar het sy video bietjie gehak, dis nie te erg nie, ek denk julle sal nog steeds kan hoor, die context waarin hy praat maak baie duidelik waaroor hy gesels. Ons het gesels oor kindgesentreerdheid, julle weet dit is een van sy geliefde thema's. Ons het gesels oor hierdie postmoderne samenleving en die wiskundeklas, alles in context van die wiskundeonderwijzer. Hoe kan wiskundeonderwijzers sterk staan in hulle beginsels wanneer hulle bijvoorbeeld aangeval word met klomp ouers wat dink hulle kinders, elke kind is 'n ingenieur. Ons het oor 'n baie verskeidenheid goedjies gesels wat die wiskundeonderwijzer raak. So ek dink julle sal hierdie episode geniet vanuit Amerika in Afrikaans. Ek het dit verskriklik geniet. Dr. Dani het weer eens geresoneer met 'n paar goeders wat ek self glo, maar op die einde van dag is hierdie net 'n gesprek, dit is idees. Al wat ons wil hê is dat julle op sosiale media dit sal like, sal share, maar die belangrikste is, lever jou insette. Sê nee, ek stem absoluut 100% nie saam nie. Wat julle sê is twak. Elke kind is 'n ster. Elke kind is 'n ster. Nee, al die sterre skyn nie ewe sterk nie. Okay, sorry. Jy kan sê, yes, ek stem 100% saam, of ek stem 83% saam, maar het jy hierdie navorsing gelees, het jy al hieroor gedink, het jy dit al gesien, en dan het ons net 'n lekker gesprek. Niks wat ons hier sê is, is finite nie. Dit is nie absoluut nie, dit is nie gegiet in klip nie, dit is net 'n gesprek. So luister saam, baie dankie vir julle tyd, en deel dit so wyd en suid as moontlik. Tot sy dit gaan lekker is. So net baie dankie Dani. Hoe laat het jy gesê, is dit nou by jou? Dis nou 20:09. 20:09, ok, so is lekker vroeg. So vir die mense wat luister, vandag het ek vir, ek moet seker sê, Dr. Dani Brink het gee my die podcast bietjie meer flair. So, het ons vir Dani Brink, my ou baas, hy gaan vandag as 'n wiskunde onnie op hierdie pot gooi sit en eintlik iemand wie ek persoonlik baie by geleer het en van leer nog steeds, so dit is vir my baie lekker. So dankie Dani, dankie dat jy die tyd uitkoop tussen jou afperiodes. Ons gaan definitief iets moet gesels oor die VSA. Ek dink baie mense weet nou al wat jy doen daar, jy gee nou skool. Jy het hierso in Suid-Afrika skool gegee. Jy gee nou vir Engelse mense skool in Amerika, maar jy het hier eindelijk ook maar vir Engelse mense skool gegee in Suid-Afrika, so daarom gaan Engels, ja. sal nie 'n grootse uitdaging gewees nie, ek kan dink vir meeste mense wat luister, sou hulle net met die idee van in Engels wiskunde gee, paar angsaanvalle gekry, so daar is klaar volgens sweet. Ons, 'n brawe stap, maar vertel vir ons bietjie, want ek dink as Suid-Afrikaners dink ons Amerika so onderwijs is ver ligjare voor ons, ons het 'n prentjie as onderwijsers dat eindelijk in ons Afrikaanse klaskamers is ons ver agter. Jy het nou al twee klaskamers gesien al, en jy was al in al twee. Skets net vir ons, is daar verskille, hoe groot is die verskille, is daar nie, gesels net bietjie daaroor. Ja, kyk, ek het ook maar 'n beperkte perspektief, maar ons almal het maar in Suid-Afrika by een of twee of drie skole skool gehou, so ons het daar 'n beperkte perspektief en dan die kant ook. So wat ek sê met 'n ou maar, jy weet, met daai knippie sout vat van ek het nou maar net by 'n paar skole in Suid-Afrika skool gehou. Nou kom ek hier 'n klompie skole besoek as 'n student hier en nou hou ek skool in 'n privaat Christen skool, Athens Christian School.
So dit is seker nie 'n steekproef van die land se wiskunde nie, beslis nie. Die land is te groot en te die verskeidenheid is te groot. Maar goed, laat ek sê wat ek ervaar, en wat ek hoor is dat die staatsskole slegter is as hier. So hierdie is dan nou is amper best case scenario, né? Ja. Kyk, so 'n klomp goed in Suid-Afrika is in plek om wiskunde onderrig goed te maak. Kinders is tot 'n groot mate waar ek skool gehou het baie nog meer gedissiplineerd en gereed om stil te sit en te luister wat jy enigstens te sê het in die wiskunde klas. Nou, hierdie is 'n Christenskool en die dissipline is nie sleg nie, maar dit is 'n uitdaging om hulle aandag te kry. Baie meer as wat ek ooit in Suid-Afrika ervaar het. Ek wonder of dit te doen het met die moderne kind se interaksie met tegnologie en dat die hom entertain op 'n manier wat net nie geklop kan word deur 'n boring wiskunde onderrig in 'n klas nie. So die kurrikulums is maar so half dieselfde. Jy weet, as ek doen 'n bietjie in graad 10, doen ek 'n bietjie matrikse wat ons mos nou nie doen in Suid-Afrika nie, maar niks is aardskuddend so anders dat jy sou sê hierdie kurrikulum is, hierdie is beter as Suid-Afrika of Suid-Afrika is beter. Dis maar so, en dis hoekom ek nooit 'n debat oor kurrikulum in Suid-Afrika gevoer het by die SOS of VAW nie. Dit maak regtig nie saak wat se wiskunde jy vir kinders leer nie. Jy moet hulle maar net 'n klomp wiskunde leer, jy weet, en dis 'n hele ander gesprek oor hoekom ons kinders wiskunde leer. Miskien kom ons vandag daarby uit. Maar goed, so ek dink mens moet vier die feit dat in Suid-Afrika 'n klomp basiese dinge in plek is vir kinders om te kan wiskunde leer. Dat kinders hier en in Suid-Afrika wiskunde moeilik ervaar, dit is 'n feit, en dis nie anders hier nie. Hier is nie slimmer kinders nie en hier is nie dommer kinders as in Suid-Afrika. Hulle is maar so oor die spektrum versprei. Ek dink die paar goed wat hier 'n groter uitdaging is, ek dink is die moderne Amerika is 2-3 trappies voor in 'n negatiewe sin op modernisering in die sin van tegnologie en kort aandagspan en almal het ADHD en jy weet sulke klomp goed, ek weet nie, maak sin. Ja, dit maak sin, maar want daai is besig net uit my paar observasies om ook maar van ons skole en van ons leerders te infiltreer, daai die moderne ja. Baie progressive, ek sukkel om dit nou in Afrikaans mooi uit te spreek, daai hyper-individualistiese benadering tot die samelewing, en dit loop uit klaskamer toe, en nou moet onderwysers het ook ingekoop in die idee dat ons moet kinders vermaak, en ek het verlede week 'n lekker gesprek gehad met iemand wat gesê het, so nou het jy 'n les en die kinders lag en hulle love it en hulle is betrek by die les en jy dink jy's suksesvol. Jy stap af weg, jy gee vir almal high fives, elkeen het sy eie high five. Presies, ja. en na stap hulle uit met die volgende toets kry hulle presies dieselfde, maar jy dink regtig jy het iets bereik. En hierdie oue toe op die einde van die dag het hy heeltemal teruggegaan na sy ou manier van skool gee. Tradisioneel gelei deur die onderwyser, oefen en dis amper ou kan mens sê dit is 'n sonde in vandag se tyd om so skool te gee. Of jy is welkom. Sorry. Dis van Lega. Ek weet nie, ons het nou ingekoop op daai en ek weet jy het al baie daar gesels daai kindgesentreerdheid, leerdergesentreerdheid waar dit moet gaan oor hoe die kind dit ervaar, nie oor of hy iets geleer het nie, maar hoe het hy dit ervaar. Ja. So dit is precies. Iets wat relevant is hier by ons. So hoe sien jy dit? Wat moet die wiskunde onder doen in die klas? Wat dink jy is As jy aan die hoof was van 'n skool en jy moes wiskunde onies kies om by daai skool te gee, waarna sou jy kyk? Wat? Ja, goed. Jy kan onthou Jaapie van Sel wat nou reg oorlede is, by die kongres gepraat het van edutainment. Dit was my so 'n mooi woord, die kombinasie tussen education en entertainment. Ja. En hy het ook maar tongenies dit verwys na, dis by Caltech, waar die slimste mense in die wêreld studeer en goed master studeer. En daai kinders het jy edutainment nodig. So wie sal ons om te dink, ons gaan nie hier by gewone klasse edutainment moet doen nie, jy weet. Ja. Maar dis nie
dit is maar wat die wereld van ons vraag, en dis nie te sê ons moet daarin gaan. Jo, is een moeilike vraag, jy weet, as ek nou 20 ouwens onderhoud mee moet hou, en wie gaan ek kies, nee? Kyk, ou kan net nie, een tweede prijs is wel altyd as, ou, as die onderwijser sy eie wiskunde kennis lekker solied is, nie, nee? Want, wiskunde kennis maak jou vlug goed, weet jy, kan gaan na die plekke waar kinders jou neem met trekking tot interessante vrae en so aan. So, ek het my altyd een hoë premie gestel as sê maar skole wat onderwijsers kies aan een goeie, lekker, solide wiskunde kennis. So, dis aan die een kant en dan, ek weet nie, ek dink minder bells and whistles, ek dink minder snaaksighede en 'n bietjie meer gewone goed as teenmiddel as inenting teen die moderne neigings van hierdie kort aandagspan kindertjies, jy weet. Sit maar 'n bietjie lank, vat maar 'n bietjie notas, dis maar 'n bietjie vervelig, dis nie so wonderlik nie. As teenvoeter, as teenmiddel vir bells and whistles en edutainment. So, jy weet, ek gee op 'n baie traditionele manier skool en die kere wat ek nie traditioneel gee en edutainment wil probeer doen, flop ook maar, jy weet, dit, daar is maar nie ander maniere as om sit maar 'n bietjie, maak maar 'n bietjie jou boek oop, doen 'n paar somme, kom ons kyk of hulle reg is en doen 'n paar nog nie. Nou, ek sê nie, hou my nie ander goed ondersoek nie, ek het die eerste periode wiskunde klas, hoor die eksepie sê, hulle is so vaak en moeg, soos wat die dag lang is, as hulle hier inkom, nee. Nou is dit 'n 50 minute periode, nou weet ek maar die manier, ons gaan stap maar ek die ochend, kyk, vir die begin, moet jy daarom ook nou nie dink, jy gaan die wereld verander in 51 minute periode nie. So vir hulle om die te stap en te slons hier tussen die bome deur, hulle verloor nou nie, dis nou nie asof hulle iets Mars toe sou stuur en om het brink met hulle onder die bome stap, o, nou gaan hulle nie goed Mars toe stuur nie. So, nou probeer ek hulle wel 'n bietjie wakker kry, maar dan stop ons nou buite en dan doen ons, ek het nou die dag nou maar die getalle lyn, jy weet, met die ons doen nou integers, is 'n heel getal, nee. Dan het ons nou by die parkeerarea, daar is ook 'n strepe daarom, dan laat ek hulle nou 5 minus 7, jy weet, dan stap ons nou die kant toe en die kant toe en so. So, ons moet as onderwijsers nog gedurig aanhoudend maniere ondersoek om wiskunde interessant te maak. En waar dit raakvlakke het met praktiese wiskunde, moet ons dit so diep ondersoek. Ek sê nie nee vir dit nie, maar dit is nie asof het edutainment is non-stop heel dag al dag. Ja, want as ek moet terugdink in geskiedenis, die grootste verskuivings wat daar was, tegnologies en wanneer dit kom by mensdom ensovoort, was gedoen sonder edutainment. In teendeel, dit was absoluut amper verban. Ja, dit was 'n baie ernstige saak om in 'n klas te sit en jy was gekeer en jy was ook net 'n man. Wat dit bietjie dalk in 'n sekere sin makliker gemaak het om nie fokus te verloor nie, wat ook al. So nou sit ons en ek kan nie onthou wanneer laas het Suid-Afrika byvoorbeeld Elon Musk, 'n Mark Shuttleworth, ek het nou Engelse boy, een was 'n Boys High naam genoem, maar was sulke kaliber mense geproduseer vanuit die nuwe era uit. As ek kyk, sê nou met in die beweging waar ek werk, is daar hoë kaliber ouens van 50 en op, wat uit 'n baie rigiede stelsel uitkom. As jy met hulle praat en die manier hoe hulle dink, dan dink jy, hulle is ligjare voor ons. Ons as jong mense moet, dis nie 'n vaardigheid wat ek het nie, so ek moet dit nou leer, so ek moet observeer en kyk hoe hulle doen. En ek voel amper ons verarm in ons klasse, wanneer ons net wil edutainment, wanneer ons klomp posters, oorals posters en smartboards en al die goeders wat hierdie wat ouers en dan ook so mense wat produkte verkoop aan ons probeer afsmeer. En ek dink ons moet bietjie gereeld bietjie stoktyk en dink, wat is my doel as 'n wiskunde onderwyser? Nou dis wat ek by jou wil weet. As jy staan nou voor in daai klas, ek in die aard van die saak soek jy 'n salaris, dis hoekom jy nou daar is. Maar wat wil jy bereik met hierdie kinders?
wat denk jy is dit wat primêr wat 'n wiskunde onnie wil en dan moet bereik met 'n kind? Dit kan tog nie net wees om 'n kind te laat tel nie. Nee, dit is so, maar ek is gedurig bewus van 'n kind se vermoë en ek is miskien 'n bietjie rigied in my denke oor 'n God geskape vooropgestelde vermoë wat beperking het. Ek dink Watsky het gepraat van die proximal zone of proximal development. Met ander woorde, dis so 'n vertregter van moontlike ontwikkeling. En dit kan onder wees minder as wat jy sou kon of maar daar is maar 'n vir elke kind is daar 'n plafon, hoëpunt, 'n drempel, ja, plafon. So ek is nie iemand wat van die mening is dat almal kan goed maar hanteer stuur nie. So maar ek is gedurig van my ek probeer elke kind se volle vermoë verwesenlik. En in my klasse nou maar hier is om die basiese goed in plek te kry. Met ander woorde, sit stil, hê jou goed hier, luister, skryf die goed neer wat ek sê. Jong, dis 'n klomp basics wat in plek moet wees vir hulle om hulle volle vermoë te verwesenlik. So as randkwessies van die wiskunde wat ek doen is 'n klomp lewensvaardighede wat ek probeer installeer. En ek dink dit is baie verskillend in Suid-Afrika, nie? Jy weet, mens kan, as jy nou praat oor die evangelie, jy kan die evangelie mis dat jy deens die feit dat jy onin staat is om stil te sit en te luister na iets en dit aan te neem, menslik gesproke, nee? Ja. So, dis goed vir, ek sal ouer wees met 'n rustige hart as ek weet my kinders is in 'n skool waar iemand hulle leer om stil te sit en te luister na instruksies. Ek dink jy dis 'n slegte vaardigheid nie. So, dis die randkwessies wat ek hier probeer installeer of vir kinders leer en ek dink dit is goeie goed in Suid-Afrika en wêreldwyd vir die moderne kind. Met hulle skryfse maar toets klaar dan hulle 10-15 minute van hulle is al klaar en die ander skryf nog. Dis 'n baie goeie ding dat hulle verveeld moet sit en wag vir die ander kind. Moenie wees respek moenie jy weet nou hierdie kinders het almal Chromebooks. Nou wil hulle op die Chromebook wees en alles. Ek dink as ouers sal my hart sal rustig wees as ek hoor nee daai bring Afrika sê vir my kind bly stil en sit stil en doen niks nie. Wees net 'n bietjie. Wees net 'n bietjie. So ja, dis my dinge. Volle vermoë verwesenlik wiskundig en dan 'n klomp randvaardighede andersins. Ek kan nie vir jou verduidelik hoe moeilik is dit vir hierdie kinders om goed uit te sit soos jy sê hulle moet nie en ek dink hulle baat so om 'n bietjie rigiditeit in opsig te kry want hulle wêreld se is los die kante. Hy wat is dit? Hy torring uit oral ja. So op die kante. Ek dink 'n bietjie vasmaak is baie goed. Maar ek dink tradisioneel het almal geglo soos wat jy nou net gesê dat elke persoon het 'n limiet. My musikale limiet is dalk verder as jou musikale limiet, maar my vermoë om abstrakt te dink is dalk kleiner as joune. So en dit was okay. Vir baie lank was dit okay om so te redeneer dat daar is hierdie vorm van ongeregtigheid. Dit is mos hoe dit nou vandag beskryf word. Dat alles wat jy minder het as ek is as gevolg van 'n past injustice. So nou het onderwysers het meeste van ons onderwysers kom uit 'n era uit waar jy byvoorbeeld getakseer was op 'n IQ-toets. En dit het mos nou heeltemal weggekwyn. Jy mag dit nie meer doen nie want elke kind se potensiaal is oneindig. En die moeilikheid met daai narratief is die kinders glo dit. En dan koop hulle in op 'n storie wat vir hulle dalk vertel word, maar nie noodwendig waar is nie. Want vir my om wiskundig te kan floreer, moet daar sekere onderboue wees. Dit beteken nie net omdat iemand vir my gesê het ek het die potensiaal, ek het dit nie. Ek het al baie gesels oor growth mindset en al daai goeters, maar ek dink dit word bietjie baie erg opgeblaas. Nou die ding wat ek eintlik oor wil gesels is, nou onderwysers het vooraf hierdie partydigheid gehad of oortuiging gehad dat elke kind het 'n sekere vermoë. En nou sê die skool, die ouers, die Facebook en almal sê elke kind kan as hy net reg toegerus is. So dan alles van buite af moet in plek wees vir hierdie kind om te kan.
En ja, so maak bietjie die onderwysers rustig vanuit die manier hoe jy dit beskou, dat 'n normaal verdeling is daar vir 'n rede. As daar nie iets was soos 'n normaal verdeling nie, dan dan sou mens dalk kon sê dat elke kind kan almal 100% kry. Almal kan dalk die wedloop voleindig. Dit is waar. Dit gaan party kinders gaan net begin as 'n baba en eindig met 'n baard wanneer hy eers die 400 klaar gehardloop het. Maar meeste kinders die gemiddelde kind gaan hom net klaar draf. Maak mense hard rustig, want ek dink as 'n ouer, sê nou maar toe ek voordat ek hier begin werk het, het ek ook gedink my kinders kan enigiets doen. Jy dink dit reg. Jy moet net vir hulle sê, hoor hierso, jy is die volgende president. En dan moet ek moet net genoeg vir die kind sê. Dan gaan die kind 'n president word. Yeah. So of 'n springbok of wat ook al. So maak net in term van 'n konteks, in die konteks van 'n wiskundeonderwyser. Maak hulle harte rustig, want ons baie wat dit glo, maar wat skuldig voel om dit te glo want hulle hoor heeltyd iets anders. Ja. Yeah. Nee, ek dink ons as wiskunde onnies moet by uitstek studente wees van daai beginsels. En waar jy is en as jy maar net so op die rand van sosiale media leef, dan gaan jy glo iets is met my fout dat al die kinders in my klas nie met 'n rustige kalm min effort 95% kry nie, want hulle is so almal able. So ek dink ons as onderwysers moet klaar kry met daai met die argument dat dit nie so is nie. Ek het nou die dag na 'n podcast geluister wat die ou sê en kyk, hierdie is 'n ou wat links liberaal, al daai terme kan jy maar in hom sit. Maar hy is en hy's ondersoekend oor vermoë en hy het gesê dat mense wat deesdae nie vir jy weet wat equal outcomes die hele tyd soek en iets anders buite hulle self blameer, soos jy vroeër gesê het, is so goed soos flat earth aanhangers deesdae. Dit is so gediskrediteer wetenskaplik, soos om aan 'n plat aarde te glo. So daar is nie kwessies oor dat ons geskape vermoëns het vir nalope, vir middelafstande, vir wiskunde, vir musiek, vir kreatiwiteit en al daai dinge nie. En onderwysers dink ek moet rustig wees. Ons moet nie nee vir 'n antwoord vat om kinders se volle vermoë te verwesenlik nie. En dit is elke kind in daai klas met sy of haar bagasie met betrekking. Ek het hier kinders wat, jy weet, uit moeilike omstandighede kom en hulle ek kan sien hoe dit ook hulle rem op 'n manier. Maar ek sal my skouers sal hang elke dag as ek moet dink, jong, daar's met my iets fout in my manier van klas gee as ek nie uit hierdie kook hierdie kind 95 of 100% uitkry, jy weet. So maar ons moenie stop. Ons moenie nee vir 'n antwoord vat dat elke kind optimaal presteer. Nou 'n ander ding wat my nogal pla. En ek dink baie wiskunde onnies voel dieselfde. So byvoorbeeld nie een van my twee ouers het 'n matriek wiskunde gehad nie. Want dit was 'n keusevak, jy het nie nodig gehad om dit vat nie. Jy kom met gemak deur die skoolstelsel kom indien jy enigsins wou besluit om verder as graad 10 te gaan. Wat ook nie 'n slegte keuse in daai tyd was nie. Kon graad 10 uitstap en relatiewe middelklas instap. En daar was redelik baie mense in die ouderdom wat sê maar in die 60s en 70s gebore was wat met groot sukses die samelewing deurstap sonder wiskunde op sy agter sy naam. Maar dit voel of ons nou in daai plek in ons lewe is waar ons voel dat jy kan niks bereik sonder wiskunde nie. En ons kinders glo dit. En dis voel elke kind hy moet kan wiskunde doen. En ouers dink hulle kind kan wiskunde doen want toe hulle in graad 3 was, het hy baie mooi sy 3 appels en sy 5 appels bymekaar getel en hy het 'n sterretjie gekry daarvoor. So die ding wat ek eintlik by jou wil weet is, dink jy regtig hierdie druk en fokus wat ons sit op wiskunde is geregverdig? Dink jy dit is mooi of dit is reg, dit is goed, al die ander woorde wat jy opwys? Nee. Ek dink dit is goed nie. Ek bedoel, dit is die vak vir waarvoor ek en jy lief is, maar hy het nie magiese vermoëns om van my 'n beter wat ook al te maak nie. Jy weet, en ons het hom nie almal, ons het nie die wysheid in pag met hierdie vak. Maar hy's nie
Hy natuurlik is hy die gatekeeper vir 'n klomp beroepe, maar dis beroepe wat dit verg, jy weet, soos ingenieurswese en sulke goed, maar hy het nie magiese vermoëns noodwendig. Nou goed, so as jy nou begin dink van my kind kan 100 verskryf, jong, dan agterna val 'n klomp dominos, verkeerde dominos. Met ander woorde van hy kan wees, die ander woorde daarna kan hy 'n meganiese ingenieur word en hy kan goed maan toe stuur. Jong, dis 'n ry van verkeerde foute wat jy dink. Ek onthou spesifiek, ek moet die staaltjie vertel waar ek by Boys High in die middel 90 skool hou. Nou is dit ouer aand en daar kom twee ouers met hulle seuns en naam was Johnny. Ek sal nie se van sê nie. En die ouers, Johan, wil by my kom hoor. Die mamma sê, jong, ek is useless met wiskunde. En my man is baie goed met wiskunde. Hulle kom daai ouer aand na my toe met die volle vertroue in my oordeel dat ek net moet sê, is daar nie soos die mamma of soos die pappa. En wat ek ook al gaan sê, gaan waar wees. Johnny se toekoms, jy verstaan, so dat tongenetjie so bietjie aan die autoriteit wat ouers, ag wat onderwysers daai tyd gehad het, 'n wonderlike ding wat ons verloor het en ek weet nie waar nie. Dis maar al hierdie kindgesentreerde dinge, ja, dis 'n hele ander gesprek, maar ons het vir dit verloor die vermoë om te oordeel oor die toekoms van Johnny. Maar Johnny se toekoms is nie noodwendig altyd geskoei in sukses in wiskunde nie. En ek sê nie daarmee Johnny moet slap wees in wiskunde nie. Ek sê nie Johnny moenie sy beste doen in wiskunde nie. Niks van daai nie. Maar nie alle Johnnies is soos hulle pappas nie. Ek moet dan dis okay. Wat goed is met wiskunde en die mamma nie, jy weet. En dis heeltemal okay. So is 'n ry van foute wat gebeur wanneer jy hierdie eerste denk fout maak en dit as daai kind nie goed doen dis nie, nie is dit iemand anders as my kind se fout of genetika se fout is. Ek dink is net eenvoudig nie waar. Ja, ek kan onthou my dogtertjie sy kan nou al getel het van jongs af en al hierdie fancy wiskunde tricks doen wat sy nou selfs maar so optel soos wat sy my observeer. Om my laaste as ek byvoorbeeld vir hom vra hy moet tel dan sal hy sy piesang of iets soos dit. ek sien as ek sou onder ouer aan toe gaan wat sou jy daar vir ons gesê het, maar ek is so dankbaar dat daai idee waarop almal inkoop het ek gesien waar ek, in die omgewing waar ek gewerk het dat ons het eintlik maar 'n afbeeld gebou van wiskunde, 'n afgodsbeeld. Waar ja, ons voor wiskunde buig om van ons kinders suksesvol te maak of nie. En wanneer my kind val in wiskunde, ek het nou nog met 'n jong man gesels, matriek, ek vra vir hom hoe gaan dit? Hy sê nee, baie sleg, hy het sleg gedoen in sy wiskunde toets. Ek sê hoeveel? Hy sê 70. Wat? Dis nie sleg nie. Ja. Sê nee, maar nou gaan ek nie 'n dokter kan word nie, nou is my hele toekoms is daarmee heen. En daai is baie algemene gevoelens in ons jong, veral in ons toppresterende Afrikaanse skole waar ons regtig dink dat ons toekoms lê in die hande van 'n vak. En ons ouers verkondig daai evangelie in die huise. Maar ek het byvoorbeeld 'n jong man en vrou Afrikaans sprekendes van Kreersdorp. Hulle het nou 'n suksesvolle mat was besigheid begin. En hulle gaan al my huise matte kom was en 'n goeie geldjie maak. En hulle leef op dit baie gemaklik. En dis net 'n simpel voorbeeld van iets wat daai twee jong mense geleer het wat hulle dalk hooplik in 'n wiskundeklas geleer het van deursettingsvermoë en harde werk en al daai goed, maar dalk nie. Dalk het hulle nie so ons sit die pot mis as ons dink die harde vaardighede gaan my kinders suksesvol maak in plaas van die sagte vaardighede. Ja. En ek weet nie of jy saamstem op daai nie. Definitief. En wiskunde klaskamer wat 'n nou goed harde vaardigheid is die plek om sagte vaardighede aan te leer. Dis die ander plek. Dit en die rugbyveld is omtrent die twee beste plekke waar jy sagte vaardighede gaan aanleer terwyl dit 'n harde omgewing is, jy weet. Ja. En ons moet nie een geleentheid mis om dit te benut of is dit ten bate van sagte vaardighede nie. Twee goed wat ek net vinnig wil noem uit hierdie omgewing waar ek nou ook is die een is ek kan sien waarheen gaan hierdie oordrewe wens dat my kind optimaal wiskundig is. Hulle noem dit my grade inflation. 'N Kind kry hier, ek wens ek kan vir jou die spreadsheet van my kinders se punte wys. Dis
Die swakstes kry 80. Met ander woorde, ons is hier na boon. Dit is waar die wêreld heen gaan as ons pas glo vanuit kindgesentreerdheid dat alle kinders goed is met wiskunde is. Ek moet berge versit, maar alle kinders moet hier 80 kry en jy weet tog as 'n wiskunde om nie. Jy kan kinders laat 80 kry en 90 en almal kan 100 ook kry. Dit dan genoeg toetsies. Ja. So ek wil so waarsku dat dit net grade inflation ding. Ek het die ander ding wat ek wou gesê vergeet, maar goed, het jy ekskuus idee vraag gevra. Nee, so nou, ek kan ook self nie onthou nie. As ek byvoorbeeld kyk na die grade inflation, sê nou maar in ons samelewing 70% van die kinders kry almal onderskeidings vir wiskunde. En nou gaan almal ingenieurswese swaat of almal medies swaat. Nou het jy 'n oor aanbod, oor vraag, oor aanbod. So wat gaan met die vraag gebeur? So nou eweskielik het universiteite hierdie mag. Want nou kan hulle kies en keer, so hulle kan prys opstoot, dit kan baie eksklusief raak. En dan eweskielik het ons nie meer daai hiërargie in die samelewing. En ek dink dit is wat wat die postmoderne mens wil doen. En dit is seker maar 'n manier om hiërargie af te breek. Want wat maak my as ingenieur beter as die ou by die straatvee? 'N paar goeders. Onder andere kreatiewe denke, probleemoplossing en maar dit maak my as mens nie beter as hy nie. En ons kan nie daai onderskeid tref nie. Ek gaan hom nog steeds groet soos 'n mens. Maar as dit kom by wie gaan my swembad regmaak, gaan ek nie for the sake of equality almal 'n gelyke kans gee om my swembad reg te maak nie. hy gaan beslis lek. Of nog meer, ek bedoel die brug wat jy oor moet ry of wat, jy weet, jy gaan nie, daar's nie gelyke kanse vir die ou wat die brug moet bou nie. Maar ons sien dit raak hoe goeders verval en nie reg gebou word en want ons keer nie meer op meriete en op grond van harde werk en al daardie goedjies wat ons eintlik en jy het net gesê wiskunde is die vak waar ons dit kan leer. Is die vak waar jy vir 'n kind kan leer vasbyt. My ouers, ek vra vir hulle wat kan julle onthou van my matriekjaar en hulle sê die feit dat ek vir 2 weke elke dag amper 20 ure gesit het in swat. Ek self daai tyd het ek uitgeblok. Dit was want ek het geweet as ek weer universiteit toe gaan om my SBA punt op te vat, gaan ek vir 2 weke iets moet doen wat ek nog nooit in my lewe gedoen het nie en ek het dit gedoen. En daar het ek geleer as ek insit, gaan ek uitkry. En net daai vaardigheid, ek kan nie eens die inhoud van die vakke onthou wat ek geleer het nie. Dit is eintlik so irrelevant. Maar dit het ek oorgevat universiteit toe, waar ek op universiteit in my eerste jaar met gemak kon deurnag, terwyl die ander wat gewoond was aan goeders wat maklik kom met bietjie gekneus. So wat ek eintlik wil sê is ons het ons het toegang tot 'n vak wat kinders kan ontwikkel om regtig in hierdie samelewing te kan funksioneer. En met dit bedoel ek kinders wat kan leer vasbyt, kinders wat eintlik konservatief is, want wiskunde leer mense nogal op die spektrum van konservatief tot liberaal. Lê almal met wiskunde aan die konservatiewe kant. Daar korrelasie, daar moet iets wees wat wiskunde, want wiskunde leer jou sinies wees en krities wees en al die goedjies. Ja. So as jy 'n advertensie sien, dan gaan jy dink dit kan nie waar wees nie. So en is 'n persoonlike voorbeeld, my vrou sal vir my 'n Marula artikel wys en sê kyk wat het nou weer gebeur, as ek nee, daai is nie 'n regte foto nie, of nee, daai berig is bietjie opgeblaas, of nee. So maar sy dink nie so nie. So ons as mense het toegang, of ons as wiskundeonies het toegang tot 'n vak wat regtig 'n groep mense in die samelewing kan instoot wat dink oor goeders, krities dink. Jy het dit nie noodwendig in die ander vakke nie. Jy kan, maar jy het dit nie noodwendig. So die ding wat ek vir afsluit wat ek sien, is die tyd is weg. Die ding wat ek by jou wil weet is as 'n wiskunde onnie, watter sagte vaardigheid is vir jou die belangrikste wat jy in 'n kind wil, as jy dit kan bottel en vir kinders uitdeel? Wat sê jy vir elke kind wil gee? Johan, ja, jy het dit genoem, is daai vasbyt, ek moet nou net een kies, maar die vasbyt is 'n baie belangrike een wat ek hier op maar die gebrek aan van sien. En ons
So, jy weet, weer eens, ons is hier nou in Amerika een klompie jare voor, so dit voel vir my, ek kan sien wat met die Suid-Afrikaanse kind gaan gebeur. So ek wil amper aanmoedig, elke bietjie gebrek aan vasbyt moet julle keer. Jy weet, ten bate van die kinders, jy weet die land in Suid-Afrika het sy unieke uitdagings en die kinders wat kan vasbyt gaan dit maak, jy weet. So, keer, sit een damwal teen die gebrek aan vasbyt, of sy paadjie vat weg van vasbyt af. Die ander klomp goed, jy weet, soos externe locus van controle is maar hier. Ek kan hoor hoe dat een kind wat sy huiswerk nie gedoen het, of sy wiskunde boek nie hier het nie, of iets. Ek kan hoor hoe hy nie dink, dis hy wat het verkeerd gedoen. Dis die, ek kan hoor hoe, dis asof hy praat van een externe gebeurtenis, dat sy boek is nie netjies nie, maar ek kan hoor hoe hy dink, dit het net met die boek gebeur, dis nie hy wat gebeur het nie, en ja. Is dit nie die aller slow puncture van die lewe nie, is om maar net iets anders te blameer, en in die wiskunde klas, jy moet jou lineaal bring, weet jy, ja, kan jy glo dat hier een land is, wat een lineaal nog nie gesien het, en die hele kinders in Amerika, hulle moes op, skattejacht te gaan doen, vir sy hulle die lineaal in die wiskunde klas he. Dit is die vreemdste ding vir hulle. Maar as hy om dan nie red nie, dit is vreeslik iets, hy rapporteer net van een externe gebeurtenis, dat die lineaal nie hier gekom het nie. Ja. So, vasbyt is maar die belangrikste, maar hier is die interne locus van controle. Beheer he, self verantwoordelikheid neem vir die droog wat ek maak. Jo, ek weet, dis miskien die ander ene wat ek sou wou bottel en vir hierdie kinders ingee. Maar dan moet ek opvolg op dit, vrou, want as 'n onderwyser nou nie na die pipe dance van die samelewing nie, en die onderwyser sy regmatige plek in 'n klas inneem, waar hy of sy die meester is van sy vakgebied. Hulle weet wat hulle doen, hulle weet hoe hulle dit wil doen, hulle weet waar hulle wil uitkom. Maar nou is daar al hierdie druk. En ek kan dink, ek wil nou eindelijk die name noem, maar die skool hier in Pretoria waar ek onderwysers ken, wat net absoluut tot hulle gans stiek. Maak jy saak hoe groot die druk is nie. Maar dit gaan met 'n sekere hoeveelheid benoudheid gepaard. Daar is 'n sekere hoeveelheid spanning. Ja. En jy moet 'n sekere karakter hê. Ek het 'n departementshoof gehad wat geknak het onder daardie spanning en toe vir daai 6 week vakansie gegaan het by een van die hospitale. En dit is iets wat meer gereeld gebeur as wat het moet. So wat kan jy vir 'n wiskunde onnie, wat sal jy vir 'n wiskunde onnie sê, wat opstaan en skouers terugtrek en sê, dis hoe dit gedoen gaan word, ten spuite van al jylle Huffington Post ideas, ten spuite van hoe jylle dink dit moet wees, of wat jou vriendin gesê het by tee partytjie, of jou vriend gesê het by die braai, ten spuite van al daai, staan sterk. Hoe sal jy hulle motiveer om sterk te bly staan by wat hulle weet? Kyk, ek het 'n bietjie van dit hier kom ervaar. Ek het kom sien hoe dat ek ook op die punt van kritiek gaan kan kom. En hier is 'n privaat skool, die ouers betaal, jy weet, en hier die ou met die snaakse aksent, dit met in 'n samelewing met 'n eksterne locus van controle, kon ek baie maklik die middelpunt van kritiek word het. En ek sou nie dit geweet het laas jaar die tyd nie. Maar wat ek gedoen het, en ek dink dit werk op die oomblik, en ek moet naar onderwysers bemoedig hier te sê, kyk, as 'n span, as die bestuur van 'n skool, as die departement, of as die onies, is ons saam in dieselfde loopgraaf. En ons weet tot 'n mate dat die druk op ons dieselfde is. En om as te doen, en ek is net 'n gewone vlak onie so, Ek het probeer net om alles te doen om die ouens wat saam met my in die loopgrawe is gereed te kry vir hierdie aanslag. Nou goed, ek het met hulle my dissipline kursus gedoen. Ja, ek het net aangebied vandag, ons gaan hierdie doen. En nou is hulle saam met my in die loopgrawe. Met ander woorde, beginsels waar ons gepraat, ons moet seker maak, al is ons vlak 1 onies, dat die departement so of dieselfde ding oor kindgesentreerdheid, dat die adjunkoof, dat die hoof saam dink, en dan het jy 3-4 mense hier voor jou, tussen jou en die ouers. Ja. Ek dit kan werk, die jury is nog uit by my of dit gaan werk, verstaan jy, maar ek voel tenminste, of die senior mense by my skool aan my kant is, hulle is in my loopgraaf, met ander woorde, ek kan maar sterk staan op daai beginsels.
hulle sal vir my cover, jy weet, en hulle gaan bietjie eerste wind vang voor ek. As wat ek nou as 'n vlak 1 onie dink, hier's ek die kant toe en my hoof in hulle dans na die pype van kindgesentreerde ouers. Jy gaan 'n maagseer ontwikkel. Verseker. Ek dink ons onies wil tog in dieselfde loopgraaf wees en vir mekaar help. Kry daai ons 'n paar gesels pauses oor die beginsels. Ek doen dit gereeld met die onderwysers hier, jy weet, dat ons net oor dieselfde dinge saamstem vir as die onweerswolke saampak. Laat ons in dieselfde span is. Ja, en ek dink dit is baie belangrik om dit as 'n span of as 'n groep aan te pak, want dit het dan 'n geloofwaardigheid. Maar as ons in 'n skool is een wat glo absoluut net in growth mindset en die ander een glo absoluut net in dit en as jy daai silo's het, dan is jy baie maklik oorwinbaar. En tog ek wil beklemtoon wat jy sê, die onderwysers moet staan vir iets. So jy moet beginsels hê, maar dit beteken nie jy moet toe wees nie. Jy moet nog steeds oop wees vir kritiek van jou kollegas af of lees en luister en. So rigied in jou beginsels, nie noodwendig in jou denke nie. Wees oop in jou denke, wees vry, laat gedagtes in, spoeg het weer uit as het nie met jou beginsels klop nie, maar laat jou beginsels die klankbord wees teenoor hierdie idees wat inkom. Maar ek dink mens moet ook net pas op dat as jy in die beginsel vas is, dat jy besluit, ek wil nou niks anders luister nie. Want daar is 'n hele paar nuwe goeders wat navorsing gebaseer is, wat ons kan bybring by 'n traditionele klaskamer, wat dit net nog 'n bietjie beter gaan maak. Definitief. Een simpel ding is, Laerskool Rustenburg, wat absoluut 100% huiswerk gesny het. Ek dink is briljant. Ek dink is, in die laerskool, ek dink is briljant, want nou kan mama en papa saam met die kinders om die eetkamertafel sit en sagte vaardighede leer. In 'n meer terwyl traditionele... Terwyl hulle is baie konservatief op baie ander dinge, nê? Ja. En lekker klomp beginsels is daar, maar het geluister na navorsing. Ja. En nie die baba met die baadwater uitgegooi dat nou nie. Dis my wonderlike nuus. Ek het nie geweet hulle dit gedoen nie, maar soos jy sê, konservatief en pas in hulle beginsels, maar ook vir dinge van buite. Ja. Wonderlik. Nee, sê Dani, baie dankie vir die gesprek. Jy het seker nou wat jou tweede of derde periode wat nou kom. Ja. Nog so 10 minute, dan kom die Filistyne. Ja, jy moet seker voorberei, maar ek wil net sê, baie dankie vir jou tyd. Ja. Ek waardeer dit, ek gaan nou nooit op jou jagpot gooi wees nie, want hierdie jaar so my eerste jag gewees het, maar het toe uit gekorona. Hey. Maar ek gaan nou begin biltong maak, so ek oorweeg het om 'n biltongpot gooi te begin, om myself te forceer om op te lees oor biltong maak. Okay, lekker. Bietjie geld op die kant. En jy het 'n golf ene ook, nê? Ja, en ek gaan 'n golf... Jy en jou... My swaar. Lekker. Ja, so, dit is my lekker, want dit is eindelijk een manier om myself aanspreeklik te hou, om aan te hou lees en op te lees enzovoorts. En dit is een lekker platform om jouself te forceer om scherp te bly. So, Dani, net afsluit. Ek het gesien jou RSA kursus. Sê net vinnig vir die onnies iets oor dit. Ek sal dit ook sommer in die skakel ook bysit, want dan kan hulle praktiese idee van wiskunde toepassing sien. Ja, so my wens is maar altyd dat as die curriculum raak met iets in die regte lewe, dat die ou na vore sal bring, dat die lig daarop sal skyn. RSA encryption is nou die nuutste, latest en greatest manier hoe banke en so aan hulle data veilig maak, is die onbreekbare encryption manier. En sy oorspronge kom hier uit graad 7, 8, 9 wiskunde. Jy weet, as ons faktore doen en priemgetalle, dan is ons besig met RSA encryption. So ek het 'n kursus saamgestel en ek verkoop hom op Udemy, wat dan hierdie basiese beginsels saamvat. En dis verbasend hoe dat, so, daar's 10, 15 goed wat jy in graad 7, 8, 9, 10 doen, wat kardinaal belangrik is vir RSA encryption. En dis goed dat ons dit net weet. Ek het 'n plakkaat op Teachers by Teachers wat verniet is, waar ek nou so huisie het met die boublokke. En RSA encryption is die dak, maar faktore en priemgetalle en deelbaarheidswette, alles is deel van die boublokkies vir RSA encryption. So ons dink baie keer aan wiskunde as boublokkies en ons besef nie aldag. Ek begin oor 'n dag of 2 hier met graad 7's
met die bouwblokken van RSA encryption. As ek die hoofd oor exponente en faktore en priemgetalle en so begin. So dit waar die kursus gaan, hy is verbasend makkelijk. Ek wens, ek kan vir mense probeer verduidelik hoe regtig makkelijk is hy dat jy gaan tot by RSA encryption. En die mense wat vir my al terugvoer gegee het oor die kursus, sê, wow, dit is makkelijk. Maar dan sê ek, maar jy sê dit van makkelijk wees. So onderwijsers kan gerust moeite doen en ek dink in totaal is die video's, hulle is allemaal so 8-9 minute lang en daar is 10. So dit is minder as 1,5 so video's, die makkelijkste werkkaartjies wat jy in die klas ook kan gebruik. En dan, ewerskietlik, kan jy RSA encrypt en jy weet dat jy bezig is in die klaskamer om kinders te leer RSA encrypt. Jy weet, so dit is my handige ding om te doen. En die basis van dit is maar priemgetalle en groot priemgetalle wat met mekaar vermenigvuldig word. En die product van twee priemgetalle het net vier faktore, namelijk een, die product en die twee priemgetalle, dis al. So die skaarsheid of die suinigheid van een priemgetal met faktore, hy het net twee, is die ding wat jy harnas om data vir die Bank of America weg te steek. Dis fantasties. Ja. Ja, baie dankie Donnie, as jy daar skakels vir my stuur, dan sal ek het sommer saam met die pot gooi wanneer ek het bemerk stuur. Ek wil net sê, as jy kan jy asblief dalk 'n Udemy kursus maak oor RSA decryption, dat ons net kan verstaan wat aangaan hier so by ons in RSA. ja, dis 'n goeie ene. ja, nee, jo. Maar dat is tong in die kies, maar dit is een gesprek vir 'n ander dag. Het gaan, is daarom nie 'n dag wat voorbij gaan, wat jy nie iets het om oor te praat met iemand. Jy kan enig iemand random raakloop en jy het altyd iets om oor te praat, want jy bly in hier so in dieselfde land. Maar dit is baie interessant. Ja, dit is chaos. Ja. Maar dit is lekker. Sure. Dankie, Donnie. Kan dink, ja. Oké, okay, Johan, laat goed gaan daar kant. Selfde, stuur groete. Ja.